So ek het gesê ek gaan met julle deel oor Shechem en die stuk wat ek gedoen het daar. En die hele week het ek probeer kyk wanneer en hoe, en ek is gewoond aan 'n radioprogram wat 'n halfuur lank en ek kon lekker gesels, maar hierdie is TikTok is maar mense skraal vanaf verby in die eerste plek en maar ja, hierdie is maar net weer 'n dit beteken baie vir my en so hopelik kan dit vir julle ook iets beteken. So waaroor dit vir my gegaan het is ek sou eintlik my die program waar ek gepraat het was the bigger picture, so ek vir die Bybel in konteks. Ek het eintlik fonteine, die water gevolg. Water is 'n baie spesiale plek. Jy weet, ons kan niks doen sonder water nie. Water en suurstof en die Here en God, ons is leeg sonder hom. Maar die betekenis van water in die Bybel ook. En dit het nou nog betekenis in ons lewe, maar so ja, ek het dit gevolg, maar toe kom ek op Johannes 4 vers 4 en 5 af wat sê, en Engels het dit gelees, so ek gaan 'n bietjie Engels en Afrikaans meng, wat sê Jesus had to go to a place called Sigem. En ek was nie seker waar dit was nie en ek moes dit gaan volg en toe kom ek agter Sigem is eintlik maar waar Shechem was, Shechem, soos party dit noem, en toe volg ek die hele waar kom dit vandaan en dis in Samaria en alles. Maar ek gaan gou-gou vir ons lees in Johannes 4, maar ons moet nou onthou Johannes 3 weet ons van Jesus hulle wat na Jerusalem toe gegaan het vir die ek dink dit was die Pasga, die Paasfees, waar Nikodemus na Jesus toe gekom het. Jesus is hier in die begin van sy ministry, net nadat hy gedoop is deur Johannes die Doper, en toe sy nou van daar af op Jerusalem toe, dis ek dink ek het 'n foto daar, dis 'n klein stukkie, maar dis 'n verskriklike styl stukkie om op te stap so intoe. Maar ja, en eintlik dis in die Negev, so ons sal 'n bietjie deur die argeologie gaan, want dit is maar waar en die plekke daar, so dis maar waaroor ek eintlik, ek love it en ek was daar en ek ook kon dit sien en beleef en dan maak het, die Bybel word net so weer so 'n bietjie ingekleur. So ek gaan dit probeer om vir julle ook maar daar te vat, maar ja, daarna toe Jesus hulle gegaan en hulle het mense begin doop. En dit was vir die fariseers en die sadiseers was dit 'n probleem. Dit was klaar 'n probleem vir Johannes. En hulle het na Johannes toe gekom en Johannes het gaan lees in Matteus waar Johannes gesê het, "You vipers, repent." Jy weet, for the kingdom is coming. En hulle het al klaar probeer kyk, want die ding is, ons moet nou onthou, doop kom nie van doop die mikwas, dis 'n reinigingsbad. Dit kom nie van net van Christendomme af en jy weet, bekeer jouself, laat jy doop. Dit kom uit die Joodse tradisie uit. So dit was niks snaaks vir hulle nie. Dit is wat hulle gedoen het. As jy onrein was, moet jy gaan reinig het. Mikwas, hulle is nou nog, mikwas is nou nog daar. Oral waar jy kom, reg deur die hele Israel. Oral waar daar is daar mikwas. En dan kan hulle weet, dit was 'n Joodse plekkie. Jode was hier, so dis met die argeologie is dit dieselfde. So ja, hy het daar gedoop en toe gaan Jesus hulle en toe gaan doop hulle mense. En dit was sy begin van sy ministry, so ons gaan gou lees van Johannes 4 vanaf. Skus, hy reflek baie in my bril. So Johannes 4 sê toe die Here verneem dat die fariseërs gehoor het dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes, alhoewel Jesus nie self gedoop het nie, maar sy disippels, het hy Jesus vir Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Ons gaan nou op die kaart ook kyk. En dit is hierdie vers 4 wat my getref het, wat sê, he had to go to a place. Hy moes deur Samaria gaan. Hy moes nie, maar hy moes. Hy kom toe by 'n stad van Samaria wat Sigar genoem word, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. En dit is die put.
En die fontein van Jakob was daar. Die put van Jakob. Jesus het daar gaan sit en hy was moeg van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent die 6de uur. So ons gaan nou net vandag net tot hier lees. So dit was omtrent die 6de uur, is omtrent 12 uur na sonsopkoms. So dit is in die middel van die dag het Jesus daar gaan sit. Maar ja, wat my gevang het is verskillende evangelies praat so 'n bietjie, jy weet ons lees die evangelies oor en oor, maar ja. So Jesus het sê hy was in Jerusalem. So om van Jerusalem af te gaan, ons sal nou kyk hierso. Die reguit pad Galilea toe is deur Samaria. Maar Jode het nie daardeur gaan nie. Ons gaan bietjie kyk na die Samaritane, wat dit alles beteken. Hulle is nou nog daar, is 'n klein nasie, daar is maar 600 of 800 oor. En ja, wat jy weet, en ek wonder altyd, jy weet, deur alles wat hulle gegaan het, die verskil tussen die Samaritaanse Jode en die Israelse Jode, daar is 'n verskil en waar dit geskei het. Maar ja, so hulle moes deur, daar staan Jesus moes deur Samaria gaan en 'n Jood het nie daardeur gegaan nie. So daar was twee paaie om gewees. Die Rift Valley, dis nou eintlik lekker aftrand tot daar by die tot in die Jordaan en dan loop jy amper in die Wadi, in die Jordaanvallei stap jy en dis baie gelyk daar. Stap jy amper tot by Galilea. En dit was die maklikste pad, maar eintlik dit was nie die kortste pad nie, dit was ompad. En dan die ander pad wat hulle gevat het, was die Coastal Valley, die ou en dit is ook die, jy weet, was die highways, is nou ons nou nog highways. Maar die pad deur Samaria, hulle is ook the Road of the Patriots. Het deur Sigem gegaan en Shechem en ons gaan baie kyk daarna, maar dit is net waar dit nou begin het, is hierdie pad, hoekom moes Jesus deur gaan. En ons almal, daar's maar verskillende dan af wat dit vir jou beteken, en die woord beteken vir my vandag iets en vir jou iets anders. Maar ons, jy weet, dit is maar die divine appointment. Jesus, ek gaan dit bietjie later daar praat ook, daar's 'n paar plekke in die Bybel wat Jesus gesê het ons moet so toe gaan. En die besetenis van Gadara, jy weet, daarsoos ook, ons moet oor die reg, jy weet, oor die see van Galilea vaar. En dit was nie norm nie, jy weet, hulle het in die kant gevaar, alhoewel Galilea nie die see is nie, dis maar eintlik 'n groot dam, 'n groot lyk of wat ook al, maar ja, jy weet, hulle sê as die wind daar opkom, kan dit nogal opgaan. Hulle sê, ek dink is die laagste vlakwater, is onder seespieël, laagste vlakwater water dam opgaardplek in die wêreld. En wat dit als beteken, hierdie plek waar Jesus gedoop is, ook is net voor die dooie see, en wat die Jordaanrivier doen, en lewende water, ons gaan daar ook praat. Ek dink dit is net waar ek miskien nou gaan begin, is oor die lewende water, want Jesus het vir haar gesê, en ons gaan dit volgende week leer, hy gaan vir haar lewende water gee. Maar wat die betekenis wat dit vir die Jode ook beteken, daar is nie baie riviere in Israel nie, maar die Jordaan, dit is mooi daar, daar by Jezreel Valley, ons so sal al die goeikies sal ons so 'n bietjie gaan kyk. En ook die ligging, hoe die berge loop, dit is verskriklik. Daai, as jy daar so beweeg, en hy psalm van in berge en in dale, jy weet, dan ewe skielik beteek jy dadelik, kan jy verstaan wat hulle het gesê. Ek het hierdie prentjie altyd gehad van die woestyn, sand soos in die Nanib, jy weet, in Namibië, maar dit is glad nie so nie, dit is berge, en dit is op en dit is af. Maar ja, is 10 minute is verby, basis so, ek hoop het beteken vir iemand iets. Ek gaan myself reflect hier, want ek luister nou na my ou goed ook, en dit beteken vir my ook baie. So baie keer as ons journal, skryf bietjie neer wat die Here in jou lewe, en dan gaan kyk bietjie terug, gaan kyk na so ruk terug, dis amazing om te sien hoe die Here met ons op pad loop. Maar ja, blessings, shalom.